hier. Ja, dat arresteert. Wunderbar, ein Mikey von Yes. Goed. Ik moet zeggen bij een mascara. Daar heeft een beetje laag. Heb je gezien de haas? Kijk eens. Ik heb er nog eens van Jan. Hey, leuk. Kan ons terwijl ons zo bezig als net stil te krijgen. Dus dit is weer vanaf een dingetjes is. Omtrent die. Je kunt geen stilte. Net weer vanaf voor een paar dingen, dus net vanavond. Jesus is zijn naam, hij leeft en eeuwig.
Van die koning, Jesus is sy naam. Jesus is sy naam. Hy leef in ewigheid. Halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Hy leef in ewigheid. Kom en roep die Heer, denk aan op sy Heer, allemaal roep die God van vrede. Kom en roep die Heer, denk aan op sy Heer, allemaal roep die God van vrede. Halleluja, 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 grote God ons Heer en Heiland. Halleluja, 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 grote God ons Heer en Heiland. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Mensen, bonus is hier! Geestelijk wonderlijk. Gods woord gaan van kracht tot kracht. Halleluja. Ons het 'n swaar groot afskeid geneem. Maar ek glo dat die Heilige Gees my gestuur het om hierdie godsfees saam met julle mee te maak. Het is een realiteit aangewezen van Paulus Kabarski. Zijn veiligheid hier in Jeruzalem. Wat heb je dat gezegd? Hy het gesê dat die Heilige Gees hom gewaarsku het dat die Jode my gevang gaan neem. Wat vrienden, hoe kan ek terugdraai? As er dieselfde Gees as my dring om die godsfees saam met julle mee te maak. Ja, as dit ons Heer se wil is bereid om gevange te neem. Ja, selfs te sterf. Ter wille van sy. Ons hoor van baie wonderlike dinge. Wat glo weer julle sonder die Heilige Gees? Hy samel inderdaad sy oes in. Everson, de leser, Joas, die julle was voor hier.
wees. Is dit nie wonderlik om saam met gemeentepreek te sien? Ja, die omstanders kan ons weer die selfs die harte van Romeine en Grieke aangeraak. Hulle het ons broers en susters geword in die kruis van die Here. Ek sal nooit daar die eerste Sondag vergeet. Hoe ontstel en hartseer was dit. Hulle het ons Here aan 'n kruis laat sterf. Op Golgotha. Ons is vrydag net daai Sondag op en werk met krye en stamp om sy liggaam te gevalse. Daarom was die graf nie weggeroep. Die graf is ook nie leeg. Daar engele voor ons gestaan, met die wonderlike woorde. Waarom soek julle die lewende by die dooie? Hy is by die dood opgewek. Jesus se woorde het skielik sin gemaak. Hy het ons van tevore vir ons gesê, die Seun van die mens sal oorgelewer word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die derde dag weer opstaan. Ons het met die blye nuus so vinnig as moontlik na die disippels gehardloop. Ons was vreesbevange. Ons het na die kruisiging weggekruip vir die Joodse raad. Maar toe hierdie vroue by ons kom met die nuus dat Jesus opgestaan het, was ons eers ontstel. Iemand moes die liggaam gesteel het. Petrus en Johannes het dadelik opgespring en graf toe gehardloop. Ons het ook die opdrag gesien. Die doeke waar aan die kant lê. Ons moes met ons eie oë sien wat gebeur het voordat ons dit kon glo. Dieselfde dag het ek ook nog van twee van ons broers op pad na Emmaus geskei. Hulle het Jesus eers glad nie herken nie. Maar toe het die broodbreek het sy oë oopgegaan. Vir die eerste keer het die skrif begin verstaan. Die profete het toe al die tyd van Jesus gepraat. Hy is die Messias wat ons al eeue lank verwag het. Ons het dit nooit besef nie. Ek onthou nog die aand toe die boot vertrek. Ons het die deure gesluit, want ons was bang vir die Jode. Skielik het Jesus tussen ons gestaan, met die woorde, Vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. julle het so opgewonde om vertel wat gebeur het. Wat Thomas? Jy nou ons nie glo nie. 8 dae later het hy weer verskyn. Toe was ek daar. Die spykermerke aan sy hande. Ek kon daaraan raak. Die spieswond op sy sy. Ek kon daaraan raak. Hy is my Here en my God. Hy het waarlik opgestaan. Het ons saam met die opgestane Here Jesus geleef. Ons het so baie dinge geleer hierdie tyd. Hy het die skrifte vir ons oopgebreek. Ons het hom herken as die Messias, die Seun van God. Maar ons het ook besef dat dit nie alleen vir ons bedoel was om hom te ken as verlosser nie. Nee, ons moes aan die gemeente gaan vertel wat gebeur het. Dit was 'n bevel van Jesus. Ja, met sy laaste verskyning op die berg van Galilea het hy gesê: "Gaan na al die nasies, vertel aan almal wie ek is, leer hulle van my en doop hulle in die naam van die drie-enige God. Maak hulle my disippels."
Hy het ons beloof dat ons krag sal ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom, sodat ons sy getuies kan wees. Jerusalem en die hele Judea en Samaria, ja, tot aan die uithoeke van die aarde. Sy opstanding het finaal bewys dat hy die koning van die wêreld is. Hierdie mens wat ons almal verbind. Dit was asof ons saam met hom in die hemel was. Uiteindelik het ons verseker geweet dat hy ons nooit in die steek sou laat nie. Met ons harte vol vreugde en afwagting het ons na die hemelvaart gereeld in Jerusalem bymekaar gekom. Ons het volhard in die gebed. Ons was skaars meer as 100 gewees, maar eendragtig het ons bly vashou aan sy belofte. Die Gees sou kom.
Heilige Gees die skade te bespreek. En julle hier in Jerusalem, hierdie mense is nie dronk nie, dit is maar 9 uur die oggend. Is dit nie wat God hierdie profeet Joel gesê het? In die laaste dae sal ek my gees uitstort op alle mense. Hy het Jesus uit die dood af opstaan, daarvan is ons almal getuies. Hy sit aan die regterkant van God. Hy het die Heilige Gees van die Vader ontvang en dit op ons uitgestort. Kerk van julle nou sien dit gebeur. Ons het daagliks van huis tot huis by mekaar gekom. Ons het eendragtig volhard in gebed. Ons het alles van harte met mekaar gedeel. Onthou julle nog, ons gemeenskap het elke dag gegroei.
Ons het ontdek dat ons geloof eers begin groei as dit deurdring na die alledaagse lewe. Daar waar ek my besittings moet deel met my broers. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dank vir my verlossingslied. U weet hoe ek teen u geskry het, u het u guns my hand gebied. Ek lof en prys u derentyd. Ek lof en prys u derentyd. En roem u groot barmhartigheid. En roem u groot barmhartigheid. Wat doen julle? Ons kom meneer. Hy die jonge bereid. Hy is ons broer. Hy verwerp die wet van Moses en die besluiters. Hy ontheilig die tempel, die heidene na die tempel te bring. Hy verkondig aan die ganse wêreld dat Jesus Christus die Messias is. Mense uit genade van hulle sondes verlos. Verbeel jou, hulle hoef nie eers die tempel te besoek, of die wet onderhou nie. Dis lekker, hy moet sterf! Vir my is die lewe Jesus, die sterfenis. Ons geloof saam bely. Glory, glory, glory.
kan ons nou triomfeer oor elke gees wat die werk van die Here weerstaan. Paulus sal oral waar hy gaan die evangelie verkondig. Geen boeie sal hom stuit nie. Die oesweek gaan voort!
Met meisjes zien is het eigenlijk een kampioen. Zondag elke keer, maar ik kan het niet verstaan. Moet je wat verstaan, dat is niet. Van mijn maat is altijd gewaast op iemand. Jammer dat ik die kerk ook niet sterk. Waarom primitieve omstandigheden nu werken? Plak dan voor die kerkse portaal, jouw vrouw. Als we een beetje paraffintjes krijgen, zo voor een mans uitwindag. Tja, lekker zijn moeder. Oh, dat is leuk. Dat is ook erg. Wat doet je maar voor? Dit is wel lekker. Ah, hier. Ja, ik heb een eyeliner. Wat is eigenlijk alles anders? Wat is echt aan de je moet nog eyeliner. Ja, eyeliner. Ik moet zeker toch gaan helpen met meer. Dat is al klaar. Ja. Hij blank, was mijn kop. Nou, dat gaat. Is iemand met de videocamera wat beter is om ons te af te nemen? Zeker niet aan de Marie en Messi. Ja, dat kan wel. Ik dacht, je bent vanaf buiten. Ik heb nou hier naartoe. Ik ben een beetje water. Dus de helft is hier niet af. Dat is niet mooi. Dit is een serie nu. Ja, als je dus een flip als bij elkaar komen en het alles. Wat nou daar doen we? Ach nee, jij gaat niet terug moeten kijken. Ja, maar ja. Hoezo? Dat gaan we direct over. Dan gaat hij. Die is een massa die langs gaan. Weet je, er is nog wat. Eyeliner. Oh, Annemarie. Ja, dat is niet voor dit. Ja, bij praktische hand. Sorry,
Smile you nog ken het ken. Jadi kan kita bikin semua itu. Itu? Mereka kita Aan die bes, aan die bes. Maar glo, dat die Heilige Gees my gestuur het om die koers weer saam met julle mee te maak. Het julle gehoor? 3 jaar die verkeerd agter Paulus Basie. Veiligheid hier. Hy het gesê, die Heilige Gees moet waarsku met oor my spanning. Wat broer en susters, hoe sal ek dit draai? As er dieselfde Gees is, wat my dring om hier by julle te wees. As ons Heer so wil is bereid om gevangen geneem te word. Ja, selfs te sterf terwille van sy. Ons hoor van baie wonderlike dinge wat God weer wil in die redding doen. Hy saam met inderdaad sy oorste. Efese, Milete, Troas, die hele Macedonië. Amen.
Uiteindelik het ons verseker geweet dat hy ons nooit in die steek sou laat nie. Met ons harte vol vreugde en afwagting het ons na die hemelvaart gereeld in Jerusalem bymekaar gekom. Ons het volhard in die gebed. Ons was skaars meer as 100 gewees, maar eendragtig het ons bly vashou aan sy belofte. Die fees sou kom. Langzaam zitten, dus er niemand weggereden is, allemaal hier zo. Dit is een bager. Allemaal hier zo. Right, going, going. Maar ja, daar zit je wel in. Annemarie, kom gewoon eens. Kom maar. Kom gewoon eens. Kom gewoon. Hier zwaai. Wat zag je nou? Wie kom je af met die meeste pizza? Hoe is deze? Ja, waar is die volgende stop? Kom nou jongens, kom maar, die is nog klaar niet man. Wat is koud hier? Ja, koud hier. Wat zijn er voor polieren? Ja.
Jan Rode, bring jou gitaar hier nou toe asseblief.